jou verantwoordelikheid om vir jou gesin te bid en te vas vir deurbrake. Jy moet jou gesin by die kerk kry op 'n Sondag. Jy moet jou kinders 'n Vrydag aand by die jeug kry. Jy moet jou kinders accountable hou vir die doen en late van hulle lewens. Ek sien te veel mans wat verdwyn in die skaduwee en passief raak. Nie konflik wil hanteer nie en ma moet stoei en veg om die uitdagings van rebelse tieners te navigate. Dit is jou verantwoordelikheid. God has given you a will to obey, but God has also given you a work to do. Ja, nie net geestelik nie, maar daar is sekere werk wat jy as man moet doen. Miskien is ek maar net te tradisioneel, maar as manne moet ons hard werk en ons moenie lei wegsteek nie. Kom weg agter die TV games en staart 'n bietjie die grasnyer. Ek praat eerlik met u vanmôre. Ek dink geen vrou wil voel of sy in 'n scrapyard bly of in 'n oerwoud leef nie. Moenie dat jou kinders hulle skaam om maatjies huis toe te bring omdat die erf soos 'n jungle lyk nie. Sny die gras, was die kar en betaal die rekeninge. Hê 'n bietjie respek vir jou werk en die naam van jou gesin. Want as man, is jy die beeldtraer van jou huis. As jy nie respek vir werk het nie, sal jou kinders ook nie respek vir werk hê nie. Leer hulle werksetiek, leer hulle stiptelikheid en maak soos wat Paulus in Kolossense 3 vers 23 sê, whatever you do, work at it with all of your heart.